Hier is ons nou aan die einde van hierdie week se oordeenkings en dankie vir almal wat die hele week saam met ons ingeskakel het. Nou ons het gevra, waarmee is God besig in my lewe? En dalk het jy begin sien, hy is nie lukraak besig nie. Daar's beplanning, daar's rede agter dit nie. Hy is verseker nie afwesig nie. Hy is nie besig om jou te straf nie. Hy is besig met 'n plan. Paulus sê vir ons in 1 Korintiërs 10 vers 31, of julle dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot eer van God. Alles, geliefde, hy sê, doen alles tot eer van God. Nie net die groot dinge nie die geestelike dinge nie, alles, die klein en die groot, alles tussenin. En dan kom sê Jesus vir ons in Matteus 16 vers 27, want die seun van die mens gaan kom in die heerlikheid van sy Vader saam met sy engele, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Geliefde, die eerste ding wat ons daarmee raak sien is dat die Here kom terug, hy kom weer, en hy kom met beloning. Dit beteken iets vir ons. Dit beteken hierdie lewe is nie die groot hoofstuk nie, dit is eintlik maar net die inleiding. Nee, dis maar net die inleiding. Kan ek jou iets vra en jou net uitdaag soos ek hier die hele week gemaak het? As God reeds jou dae gevorm het, as hy reeds goeie werke vir jou voorberei het, as hy reeds jou persoonlikheid gevorm het, as hy jou gaan ontmoet aan die einde, dan moet jy vra, waarmee is God besig? Is hy besig om jou terug op lyn te bring wanneer jy begin afdwaal? Is hy dalk besig om jou hart sag te maak wanneer dit hard raak? Of dalk het jou hart al hard geraak en hy wil jou terugbring en hy wil jou weer nader bring aan hom? Is hy dalk besig om jou te leer wanneer jy nie luister nie? Dalk is hy besig om jou te vorm om net meer getrou te wees. Geliefde, nie om jou te beperk nie om jou te onderdruk nie, maar om jou te lei na wat jy eintlik gemaak is om te doen. Ek dink baie mense dink, God kom versteur hulle planne, hy kom krap in hulle slaai, hy kom meng net in en hy kom krap net om. Maar wat as hy jou eintlik terugbring na sy oorspronklike plan toe? En net dalk, is die seisoen waarin jy nou is, die seisoen wat jy nou beleef, dis nie straf nie, maar is eintlik vorming. Dis nie verlies nie, dis voorbereiding. Dis verseker nie toevallig nie, dis eintlik die Here wat besig om jou te leer, hoe lyk die rigting waarna toe hy jou graag wil vat. So, hier is die week se samevatting. As ek net vinnig weer kan dink oor wat ons hierdie week bespreek het, en God is besig om jou te vorm vir die goeie werke wat hy al lankal vir jou voorberei het, sodat, en dit is belangrik, hy verheerlik kan word en jy eendag die beloning kan ontvang omdat jy gehoorsaam geleef het. Nou vandag is 'n eenvoudige praktiese stap. Ek wil vir jou uitdaag, moenie teen God se hand beklei in jou lewe nie. Sê eerder, Here, bring my in lyn met wat U reeds vir my voorberei het. En geliefde, rus in hierdie volgende wete, dat God sien die hele wingerd. Nee, hy sien die hele wingerd. Jy sien dalk net een takkie of een blaar of een druiwekorrel. God sien alles. En daarom met sy wee wat hoor as ons wee, en die feit dat hy alles sien, en ons sien net in dele, dit is so 'n veilige plek om jou hoop en jou toekoms te vertrou, is in sy hande, in sy planne. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir 'n fantastiese week wat ons gereis het deur U woord om te leer oor wat dit is dat U betrokke is in ons lewens. Here, dat U is besig met ons vir verskeie redes, maar onder andere dat U wil graag vir ons toerus en in staat stel om die werke uit te leef wat U reeds vir ons voorberei het. Here, dankie dat 'n lewe van sin en betekenis werklik daar gevorm word. Dat ons kan besig wees met soveel goeders, Here, en dis met dieselfde talente en die gawes en dinge wat U vir ons gegee het, maar mag dit wat ons doen in pas wees met die plan wat U vir ons het vir ewigheid. Mag die dinge waar ons arbei en waar ons hand op die ploeg slaan en waar ons tyd en energie spandeer, en mag dit werklik die dinge wees wat ewigheidswaarde het. Here, vandag kom bid ek vir elke gesin, elke pa en ma, oupa en ouma wat luister vandag, kinders wat ook luister, maar Here, vir ons wat as ouers baie keer voorloop en die voorbeeld moet wees, bid ek dat ons sal sterk staan
en in pas sal bly met wat U ons vertrou het om doen, sodat ons nie ons kinders groot maak om eendag suksesvolle lewens te lewe nie, maar dat hulle werklik ook God vreesend sal groot raak, Here. Dis my gebed vandag in die kosbare mooi naam van Jesus Christus. Amen en amen. Geliefde, ek hoop julle sal môre inskakel op hierdie platform waar ek hierdie week se oordeenkings gaan saamvat, en dis ook die inleidingsboodskap vir ons nuwe 6 weke reeks oor waarmee is God besig in ons lewe. Die reeks se naam is Oorvloed, en ek hoop regtig julle gaan saam met ons inskakel en dit saam met ons geniet. Gaan in vrede. Totsiens.